Goed, ons is nog steeds bezig met die gebalanceerde begroting vermenigvuldiger en ek gaan nou 'n numeriese voorbeeld gebruik om te wys wat hierdie konsep beteken. Ek gaan eers 'n paar aannames maak. Die een is die grensverbruiksgeneigtheid sal gelyk aan 0.8 en derhalwe is ons vermenigvuldiger is 5. Kom ons veronderstel owerheidsbesteding neem toe met 200. Dit lei dan tot 'n toename van autonome besteding van 200 wat gelyk is aan die toename in owerheidsbesteding. En nou sien ons dat die impak op die vlak van produksie is die vermenigvuldiger is 5 maal die 200, die verandering in owerheidsbesteding en dit gee ons 'n toename van 1000 in jou vlak van inkome. As ons na belasting toe gaan en ons sê goed, ons verhoog belasting met 200, dit laat dan die begroting onveranderd, so hy's gebalanseer. En dan kyk ons wat is die impak op die vlak van inkome. So 'n toename van 200 in belasting lei dan tot 'n daling van 200 in die besteebare inkome. Nou gaan huishoudings en hulle bestee minder. Die vraag is met hoeveel bestee hulle minder? Wel, dit is gelyk aan die grensverbruiksgeneigtheid maal die belasting, wat die verandering in belasting, en dit is 0.8 maal 200, is gelyk aan 160. Dis dan van hierdie basis wat die vermenigvuldiger begin werk. In die geval is dit dan 160 maal 5, en die daling in jou vlak van produksie is 800. So jy kan sien dat die daling in produksie is dan minder as die stygging in produksie. Nou as 'n verskil dan van 200 wat dan jou totale impak is op jou vlak van inkome. En wat jy kan sien is dat die vermenigvuldiger, die owerheidsbegrotingse vermenigvuldiger is sterker as die belastingvermenigvuldiger. In hierdie geval kan ons sê die net effek is gelyk aan 1. En dan word die verandering in owerheidsbesteding van 200 lei tot 'n 200 verandering in inkome. So by elke 1 rand is daar 1 rand verhoging in die vlak van produksie. En dit is dan die gebalanseerde begrotingsvermenigvuldiger.